Goeiedag. Ek het die afgelope week met baie mense te doen gehad wat alleen en eensaam voel. Mense wat so alleen voel in hulle situasie, dat hulle voel dat hulle nie met die lewe kan aangaan. Ek en jy voel baie keer ook so. Ons voel alleen en eensaam as mense nie ons emosies verstaan nie, as mense nie ons situasie ken nie, en baie keer as mense nie rondom ons is nie. Maar toch kan ek en jy ook baie keer alleen voel, al is ons tussen 'n groep mense. Alleen voel, omdat mense nie weet wat hier binnenkant my en jou aangaan nie. Baie keer is ons familie, vriende, mense wat ons ondersteun, mense wat ons help met die eensaamheid en gevoel van alleenheid. Maar partykeer help dit ook nie. Ons voel partykeer net alleen. Dit moes seker gewees het hoe die disippels gevoel het toe Jesus gekruisig is. Dink net daaraan. Hulle het alles agtergelaat, hulle huise, hulle families, alles wat hulle geken het hulle net daar gelos en Jesus gevolg. Alles wat hulle eindelijk ondersteun het as hulle alleen was, het hulle agtergelaat en saam met Jesus gegaan. En Jesus het hulle geleer wat het beteken om volgens die reëls van die koninkryk van God te lewe. Hulle het by hom veilig gevoel. Hulle het by hom nie alleen gevoel. Onthou, hulle was eintlik 'n vreemde groep in daardie tyd. Hulle wat hulle by Jesus geskaar het, het teenoor die groep gestaan wat die tradisionele gebruik van die godsdiens van daardie tyd was. Hulle was eintlik amper 'n uitgeworpe groep. 'N Groep op die periferie van die samelewing. Wat anders gedink het oor godsdienst. En juist nou, wanneer hulle Jesus eindelijk die nodigste gaan hê, gaan hy hulle verlaat. En dan is daar die gedeelte in die Bybel in Johannes, waar Jesus met sy disippels praat en hulle voorberei op dit wat vir hulle wag, hierdie alleenheid, hierdie lewe sonder hom. En dan sê hy vir hulle, Ek sal vir julle iemand stuur, die Gees stuur om by julle te wees en vir julle in te tree by die Vader. Die Heilige Gees gaan nie kom en iets niets sê nie, staan aan die gedeelte. Hy gaan alles wat ek gesê het, alles wat julle van my ken, kom bevestig. Julle hoef nie alleen te wees nie. Die Gees sal by julle wees. Voel jy somtyds net alleen, eensaam. Onthou dan in sulke omstandighede, dat God se Gees by jou is. Dat sy Gees vir jou sal intree by God die Vader. En dan mag jy in sulke omstandighede vra, dat God se Gees jou so sal lei, om jou omstandighede te kan dra. En mag God se Gees dan so by jou wees, dat jy nie alleen of eensaam sal voel nie. Want die almagtige God, die skepper van die groot deel al, is by jou. Wanneer jy weer alleen voel, eensaam voel, en voel asof geen ander mens jou kan verstaan of jou emosies of situasies kan begryp nie. Onthou, die Gees is by jou. Hy pleit vir jou by God. Hy verstaan jou omstandighede. En jy is nooit alleen nie. Mag jy dan tot God bid en die Gees se teenwoordigheid aanvoel. Tot volgende week.